Hoe moet ons as Christene dink oor versoening tussen mense of tussen gemeenskappe? Nou, wanneer die twee partye wat in konflik met mekaar betrokke is, albei Christene is, dan moet ons nie dink hoe kan ons eenheid weer bewerk nie of hoe kan ons versoening bewerk nie. Ons moet eerder dink hoe kan ons die eenheid wat daar al reeds is beter uitleef? As ons kyk veral na 'n boek soos Efesiërs, dan sien ons dat 'n tema wat reg deur die boek loop, eenheid is. Ons is die een liggaam van Christus. Hy is ons hoof en ons het dan die taak as sy liggaam om saam as sy liggaam te werk en te lewe tot eer van hom. Dit beteken dat ons eerstens mekaar ag en sien as een liggaam, as verskillende lede van mekaar. Dit beteken dat ons mekaar moet opbou met die waarheid in liefde, dat ons nederig, geduldig en liefdevol met mekaar moet werk. En dit plaas regtig jou in 'n heeltemal ander posisie. Dit is 'n groot kopskuif om te maak. Om hierdie broer nie te sien as jou vyand nie, maar eerder as 'n medelid en 'n mede-erfgenaam van die koninkryk van God.